Ek het nooit geweet hoe dit gaan lyk as ek in, soos hoe ek gaan weet as ek in early labor is nie. So hier is 'n paar tekens waarna jy moet uitkyk as jy wil weet of jy in early labor is. Ek gaan haar try in haar carrier sit, want she's not having it. Ek weet nie eers hoe werk hierdie ding nie. Ek moet hom nou uitfigure. Ek wens julle kon nou my POV sien van die bo. Ek sal sê die heel eerste simptoom om vooruit te kyk is definitief pelvic pressure. As jy super baie druk daaronder voel en dit pyn as jy opstaan, pelvic pressure. Ek het iewers gesien hulle sê naarheid kan ook een wees, soos wat naarheid terugkom soos in die eerste trimester. Maar soos dit kom en gaan. Dan die urge om te nest. Hulle sê gewoonlik in daai week wat baba kom, dan gaan jy aan soos 'n mal mens om die huis reg te kry. Kyk jy of jy piep jou hele swangerskap baie, maar in daai laaste tyd piep jy soos ekstra baie. Van soos 5 keer 'n aand se piepie gegaan na 'n solid soos 10 keer 'n aand, wil ek sê. Ek het in een video gesien, hulle sê ook jy sal daai laaste tyd baie meer soos moody en agitated wees. Soos goed wat jou nie gewoonlik sal irriteer of ontstel nie, sal maak dat jy in daai laaste tyd uitfreak. Die meer obvious goed is bloody show of as jy stukke van jou mucus plug begin verloor. En ek het nou nie my navorsing oor dit gedoen nie, maar sover ek weet is dit twee verskillende goed. Ek dink die internet dink dis een ding, maar volgens my is bloody show en mucus plug twee verskillende goed. Mucus plug kan jy 'n paar weke voor 'n labor al verloor, begin verloor. Bloody show beteken nie noodwendig dat jy in active labor is nie, maar dat jy in early labor is. Dankie tog, sy begin aan die slaap te raak, lyk dit my. Sy is bietjie vassie vanoggend. Sy het so baie gedrink en sy het bly kerm, so ek dink sy wil net by my wees. Hierdie video's het my gehelp, want ek het al 'n hele paar keer gedink dat ek in labor is, maar ek het nie hierdie spesifieke simptome al gehad nie. So toe ek actually in early labor was, het ek soos die bloody show obviously experience. Ek het nooit regtig my mucus plug gesien nie, so ek neem aan hy het net soos verloor sonder dat ek dit eers agtergekom het.